wat voorberei is. En ons Here het dit ingestel toe hy hier op aarde was kort voor sy kruisdood. Dit is vir ons belangrik om herinner te word aan wat dit is wat ons doen in die nagmaal wanneer ons dit vier. Hoekom eet ons brood en drink wyn? Wat beteken dit en wat doen dit aan en vir ons? Wat moet deur my gedagtes gaan voor die tyd en ook tydens die nagmaal en ook na die tyd? En dis waar ons nou wil kyk in die hulp van die Gees wat ons lei en aan ons insig en wysheid gee. Die gebeure in ons teks speel af kort nadat Christus 'n groot skare mense gevoer het. Dis 'n bekende stuk geskiedenis en wat ons kinders ook goed ken, waar ons Here 5 brode en 2 visse vermeerder het om 5000 mense te voer. Die skare was al reeds in vervoering oor hierdie man wat hulle ken as Jesus. En nou doen hy hierdie groot wonderwerk, bo al die ander wat hy al reeds gedoen het. En hy voer omtrent 5000 mense, soos die teks sê, met 5 brode en 2 visse. Nou is kort hierna, die volgende dag, wat hierdie skare mense Jezus opsoek en hom begin vra. Hulle wil eintlik weer van hierdie brood hê, van hierdie kos, hulle wil weer gevoed word. Hulle vra ook aan hom, wat moet hulle doen om aan God gehoorsaam te kan wees? Wat moet hulle doen? Nou is die antwoord sê in effect vir die skare dat hulle niks kan doen nie, as niks wat hulle kan doen om hulle self te red nie. Hulle moet alleenlik glo in die een wat die Vader gestuur het. En dan sê hy hierdie woorde van ons teksvers, en ons kan net dink hoe vreemd dit vir die mense moes klink. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom opwek in die laaste dag, en my vlees is waarlik spys, en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Die woorde klink inderdaad vreemd, as mens nie verstaan wat ons Here sê nie, en inderdaad het die skare ook murmureer oor hierdie woorde, die uitspraak van ons Here. Hoe kan hulle dan sy vlees eet en sy bloed drink? Klink barbaars. Ons Here wys hulle op hulle kortsigtigheid. Hulle is gefokus op aardse voedsel. Hulle soek fisiese brood, terwyl daar iets veel belangriker is. Die voedsel wat bly tot die ewige lewe, wat die Seun van die mens aan julle sal gee, vers 27. Hier neem hy hulle fokus weg op die aardse, die tydelike, dit wat net vir nou is, vir hierdie lewe, en hy rig dit na hulle ware behoefte, hulle geestelike voedsel, hulle geestelike nood, dit wat veel belangriker is, as dit wat ons hier op aarde kan kry. Nou hierdie teenstelling tussen die fisiese aan die een kant en die geestelike aan die ander kant, die fisiese en die geestelike voedsel, dit vorm dan die agtergrond vir Jesus se uitspraak, dat ons sy vlees moet eet en sy bloed moet drink. Ons Here Jesus verduidelik dat die wêreld nie fisiese brood nodig het nie, maar geestelike brood. En 3 keer identifiseer hy dan homself as hierdie geestelike brood, vers 35, 48 en 51. En dan 2 keer beklemtoon hy dat geloof, wat 'n geestelike daad is, die sleutel tot verlossing is. My Vader se wil is dat elkeen wat die Seun sien en in hom glo, die ewige lewe sal hê, vers 40. En amen, amen, ek sê vir julle, wie glo het die ewige lewe, vers 47. En Jesus vergelyk homself ook in sy antwoord met die manna wat Israel tydens die woestyntog ontvang het. Onthou, die volk wat in die woestyn gewandel het, soveel jare, en die Here wat hulle dan gevoer het, die manna wat uit die hemel uitgekom het. En dan sê hy, julle voorouers het in die woestyn manna geëet, en hulle het tog gesterf. Maar hier is die brood wat uit die hemel neerdal, sodat 'n mens daarvan kan eet en nie sterf. Soos manna het Jesus ook uit die hemel gekom, soos manna gee hy ook lewe. Maar anders as manna is Jesus die brood wat vir ewig lewe gee en voed. Nie net vir 'n tydperk nie. Maar vir ons is hierdie woorde van Jesus dat ons sy vlees moet eet en sy bloed moet drink, is al bekende woorde, ons verstaan wat hy sê.
Elke paar maande wanneer ons die nagmaal vier, dan gedenk ons dat Christus se liggaam gebreek en sy bloed uitgestort is vir ons sonde. Die brood wat ons breek en die wyn wat ons uitgooi tydens die nagmaal is juis tekens en 'n herinnering aan dit wat met ons Here gebeur het toe hy naak aan die kruis hang. Sy liggaam is gebreek, sy bloed is uitgestort. En dit sonder dat hy dit verdien het. Alleen omdat ons wat hier sit gesondig het. Alleen omdat ons gesondig het, het hy daar gesterf op Golgotha. Kort voor sy kruisdood het ons Here in die nagmaal ingestel waarin hy dan ook eksplisiet vir ons sê dat die brood en die wyn tekens en 'n herinnering is van sy eie liggaam en die bloed wat gebreek en die bloed wat uitgegiet word is 'n teken en 'n heenwysing na sy die wyn wat uitgegiet word is 'n heenwysing na sy eie bloed wat uitgegiet word. Sy lewe wat hy gee. Matteus 26 onder andere hoor ons hierdie instellingswoorde. En terwyl hulle eet, neem Jesus die brood en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan die disippels en sê, neem, eet, dit is my liggaam. Toe neem hy die beker en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle en sê, drink almal daaruit, want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament wat baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. En dan hoor ons ook later na Christus se hemelvaart, waar Paulus 'n paar keer oor die nagmaal skryf. Hy sê die volgende in 1 Korintiërs 10, die beker van danksegging wat ons met danksegging seën, is dit nie die gemeenskap met die bloed van Christus nie? Die brood wat ons breek, is dit nie die gemeenskap met die liggaam van Christus nie? En gemeente, met hierdie woorde kom ons dan by die kruks van die saak uit, oor die betekenis van die nagmaal. Jesus het die nagmaal ingestel op 'n dag wat reeds baie diepe, ryke betekenis het. Die dag van die viering van Pasga. En vir eeue lank het die Israeliete, die kerk van Ou Testament kan ons maar sê, het hulle die Pasga gevier. Hulle het in hulle gesinne bymekaar gekom om hierdie Pasga te vier. Die vleis van 'n geslagte lam het hulle geëet, saam met bitterkruie en ongesuurde brood. En hulle het dit gedoen om die nag te herdenk toe die bloed van die offerlam hulle teen God se wraak en God se oordeel beskerm het. En onthou die gebeure daar, die farao wat nie die volk wou laat gaan nie, en die Here wat sê, so moet julle maak, slag 'n lam, doen al hierdie dinge, smeer die bloed van die lam teen die deurposte, en na die aand kom die engel van die Here verby, die doodsengel, en al die eerstgeborenes sterf daar waar die bloed nie aangesmeer is nie. En dit is wat hulle herdenk. God het met groot wondertekens en met sy mag deur Egipte gegaan. Hy het sy vyande geoordeel en op sy volk op 'n besonderse wyse gered deur die uittog uit Egipte. En elke jaar moes Israel onthou, moes Israel terugdink, onthou wat die Here gedoen het. Kyk, dink weer terug wat die Here gedoen het. Hulle was eens slawe, nou is hulle God se verlosters. Maar op hierdie spesifieke Pasga, toe ons Here Jesus saam met sy disippels in die boventrek vergader, waar hy vir hulle sê om dit reg te kry, dat hulle die Pasga kan vier, kyk hy dan nie terug nie, maar hy kyk vorentoe. Hierdie is nog net 'n paar dae voor sy kruisiging. En hy kyk nie terug na die reddingsdade van die Here daar in Egipte eeue gelede nie. Hy kyk vorentoe na dit wat hy self gaan doen. Hy vestig hul aandag nie op die lam nie, maar op homself. Hy neem die ongesuurde brood, hy dank God, hy breek dit en sê, dit is my liggaam wat vir julle gegee word. En deur hierdie maaltyd op die Pasga wat gebeur, doen ons Here Jesus iets besonders. Hy gee aan sy disippels bekende begrippe, iets wat hulle al jare lank doen, van dat hulle klein is doen. Hierdie bekende begrippe gee hy aan hulle, en daarmee
maak hy dan dat hulle hierdie verbondsmaal kan verstaan, terwyl hy ook dan na dieselfde begrippe veel meer uitbrei as wat hulle ooit sou kon droom. Soos die Pasga-maaltyd van ouds, die lam en die bitterkruie en ongesuurde brood, soos die Pasga-maaltyd van ouds, herinner die nagmaal aan 'n verlossing uit slawerny en het verklaar dat die wat daaraan deelneem, God se verloste volk is. Maar anders as die Pasga-gemeente is die lam wat ons red, ons Here self, wie se bloed ons nie net vir een nag nie, maar vir ewig beskerm. Sy bloed beskerm ons nie net een keer, nie net soos daar in Egipte, waar dit net vir daardie een aand was nie, maar vir ewig. Sy dood is eenmalig, dit is nie weer gedoen nie, en dit kan ook nie weer herhaal word nie, Hebreërs 9. En die verlossing wat hy bring is nie uit Egipte nie, maar uit sonde en uit die dood en uit die hel. Gemeente, elke keer as ons die nagmaal vier, ons eet die brood, dan bely ons saam met Paulus ons paaslam Christus geslag in Korintiërs 5. En ons vier 'n fees van God se genade wat nooit sal eindig nie. En die beker van die nagmaal, soos die brood, het dan ook sterk verband met die Pasga-maaltyd. Dit herinner ons ook aan iets anders, iets meer. Nadat Israel Egipte verlaat het, het hulle deur die Rooi See getrek en hulle by die berg Sinaï God se wet ontvang. En daar het Moses die volk met offerbloed besprinkel. Eksodus 24. Hier het hulle offisieel God se volk geword en hy het hulle God geword. Hy sluit offisieel 'n verbond met Israel. Hy sê, ek is julle God, julle is my volk. En Jesus wat ons aandag op hierdie verbondsgebeurtenis vestig, hy gee die bloedrooi wyn aan sy disippels en hy sê, hierdie beker is die nuwe verbond deur my bloed wat vir julle uitgegiet word. Nou weer eens gebruik ons Here Jesus bekende begrippe vir die disippels verstaan wat hy sê, en weer eens gee hy daaraan 'n heerlike diepte. Iets veel meer as wat hulle gevier het met die Pasga. Sy bloed en sy verbond is baie meer besonder en veel heerliker as die een van tevore. Gemeente, in hierdie beker wat ons vanoggend ook saam gaan gebruik, ontvang ons nie die bloed van bokke en kalwers. Dit kan tog in elk geval nooit die sonde waarlik wegneem nie, Hebreërs 10. Ons ontvang die kosbare bloed van Christus self. Ons sê nie die wyn verander waarlik in bloed nie, en die brood verander waarlik in vlees soos met die mis nie. Maar ons ontvang, ons dink terug, ons word verseker daarvan dat ons die kosbare bloed van Christus ontvang. Dat hy waarlik vir sy uitverkorenes gesterf het. En sy bloed reinig nie net liggaamlik nie, maar ook ons gewete, 'n swaar belaste gewete. Dit gee nie net ons sonde tydelik weg nie, maar dit vergewe dit volkome en vir altyd. Met sy bloed het Jesus vir die uitverkorenes die ewige verseker. 'n Ewige verlossing, Hebreërs 9 vers 12, wat lei tot 'n ewige erfenis, vers 16, en 'n ewige verbond, Hebreërs 13 vers 20. En dit alles omdat ons Here die beker van oordeel, wat ons moes drink, so hoor baie keer van hierdie beker van oordeel, die beker van oordeel van die Here oor ons sonde. Daardie beker van oordeel wat in ons hande was, het hy uit ons hand gevat, en hy het dit geruil met 'n beker van genade. In die kruis het hy die beker van God se wraak oor ons sonde gedrink. Die beker wat ons lippe moes raak, die beker wat ons moes leegdrink, het hy gedrink. Die verskriklike beker van verskrikking, Jesaja 51 vers 17 en 22. En dit alles, gemeente, sodat dit in ons hand 'n beker van genade, 'n beker van seën, 'n beker van danksegging kon word. En hoe oorvloedig vloei hierdie beker nie vir God se kinders. Ons gaan dit saam sing in Psalm 23 op hoe oorvloedig vloei hierdie beker. Gemeente, brood en wyn is 'n eenvoudige
tekens. Maar hoe heerlik en kosbaar is dit nie? Want wat is 'n boodskap lê opgesluit in hierdie tekens? Wat hoor ons uit die nagmaalswoorde? En kort, in en deur Jesus Christus, die ware brood van die ewige lewe, en die ware wingerdstok, het God ons teen sy toorn beskerm. Hy het ons uit die sonde uitgeruk, hy het ons van die Satan se mag verlos en hy het ons aan homself gebind in 'n verbond wat nooit gebreek kan word. Die woorde van ons Here in vers 35 van ons teks bring ons weer hieraan. En Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger hê. En wie in my glo sal nooit dors kry nie. Gemeente, so seker as wat ons nou gaan sien, hoe die brood gebreek en die wyn uitgegooi word, so seker kan jy, geliefde van die Here, weet dat Christus se liggaam gebreek en sy bloed uitgegiet is vir jou sonde. En net so seker soos wat die fisiese brood en wyn my liggaam voed en versterk, so seker voed en versterk Christus gedurig my geloof, sodat ek ewig in heerlikheid saam met ons leef. Sodat ek nie uit die genade sal val nie, sodat ek nie uit sy hand kan val, sodat hy my altyd vashou. Wanneer ons dan nou die nagmaal gebruik en vier, dan moet dit ook verdere gevolge hê, gemeente, presies soos wat die nagmaalsformulier ons ook leer, soos wat ons ook saam kan lees. Deur die regte viering van die nagmaal sal ons verhouding met Christus voortdurend versterk word, en vanselfsprekend impliseer dit ook dat dit 'n versterking van ons geloof. As die nagmaal so 'n uitwerking het, dan moet dit ook in jou daaglikse lewe wys. Dit beïnvloed dit wat in jou daaglikse lewe gebeur. Jou lewe in die huis, jou optrede, jou werk, by die kantoor of by die fabriek, by die myn, by die skool of waar ook al, moet so daardeur beïnvloed word dat jy hoe langer hoe meer lewe met die oog op Christus en volgens die wil van Christus. Deur die werking van die Gees moet jy by die nagmaal so in jouself beweeg word deur die groot liefde van Christus vir jou, dat die liefde jou lewe al hoe meer beheers. As dit die geval is, gemeente, sal ons by elke nagmaal verder gevorder het op die pad van heiligmaking en daaglikse bekering as by die vorige nagmaal. Ons gaan nie terug, ons val nie keer op keer weer terug in dieselfde ou sondes nie. Ons beweeg vorentoe. Die Here gee ons die krag daarvoor en ons span onsself in daarvoor. Kom dan, julle vir wie die Here lief is. Kom elkeen vir wie ons Here sy lewe gegee het. Kom sit aan die tafel. Die Here Jesus self nooi jou uit. Neem dan en eet. Neem en drink en voel en proe en onthou die liefde van Christus. Word gevoed en versterk met die sekere wete dat Christus waarlik vir jou sonde gesterf het. Kom en onthou dat die Heilige Gees wat in ons Here Jesus woon, tegelyk ook in ons woon en ons in hom vasbind. Kom, geliefde, vind weer lafenis vir jou onrustige gewete en die versekering dat Christus nie 'n gedeelte van die prys betaal het nie, nie net 'n bietjie nie, en dan moet ons self 'n bietjie bywerk nie. Hy het die volle skuld betaal. Die volle prys. Jou skuldrekening afbetaal. Kom, neem, eet en drink in herinnering aan jou gekruisigde verlosser. Amen. Gemeente, ons kan nou saam sing, en daarna sal ons ook saam bid. Sing Psalm 107 vers 10. Thank you.
sien en hoor, ook nou in die nagmaal, dat ons Here se liggaam waarlik gebreek is, dat sy bloed waarlik gevloei het, dat hy regtig sy lewe gegee het, as betaling vir ons sondes. Mag ons nou, wanneer ons die nagmaal vier, wanneer ons hier aan tafel sit, met ons Here Jesus as ons gasheer, sal hy dit seën en dit ook lei, dat ons daarin gevoed mag word, versterk mag word, dat ons weer met nuwe ywer vir u sal brand. Dat ons met nuwe ywer weer ons lewe sal inrig om u te dien. Gee ons deur die leiding van die Gees krag, insig en die wysheid daarvoor. Dit alles vra ons en bid ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.